Ons oorwinning lê in die feit dat ons bly getuig dat die Here Jesus Christus dat hy die verlosser is, dat hy die Christus is, dat hy die Messias is. Muziek dit se kom by verbon 15. Voor ons hierdie aantal verse lees van hierdie kortere hoofstuk. Kom ons bid eers saam, vra die Here vir sy leiding en die werking van sy Heilige Gees. Onse hemelse Vader, genadige God. Vader wat die onderhouer is van alles wat hy geskaap het. U wat die raadsplan van alle eeue bepaal, alles geskied deur u vaderhand. Vir u is die vader van ons Here Jesus Christus. En hoe wonderlik sien ons nie sy mag en sy majesteit skitter in hierdie gedeelte nie. Ons bid dat u ons sal lei daarin dat dit nie vir ons iets wees wat ons vreesbevange sal maak nie maar dat ons u oordeele, u regverdige oordeele in die geskiedenis dat ons dit sal sien en waardeer en dat ons die erns sal besef van die evangelie boodskap wat u aan ons opgedra het. Ons bid, Hemelse Vader, dat daar bekering sal wees daar waar daar nog tyd is vir bekering. Ons bid dat die getal van die uitverkorenes voltaalig sal word en dat die skare wat uiteindelik daar langs die see van glas staan dat daardie skare voltallig sal wees en dat dit in naam daardeur verheerlik sal word. Amen. Openbaring 15. En ek het 'n ander teken in die hemel gesien, groot en wonderlik. Sewe engele met die sewe laaste pla. Want daarmee is die grimmigheid van God volëindig. En ek het gesien iets soos 'n see van glas gemeng met vuur. En die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld en oor sy teken, oor die getal van sy naam, het ek by die see van glas instaan met sieters van God. En hulle het die lied gesing van Moses, die diensnêg van God en die lied van die lam en geseg groot en wonderlik is u werke Here God almagtige regverdig en waaragtig is u o koning van die heiliges wie sal u nie vrees nie en u naam nie verheerlik nie u alleen is heilig want al die nasie sal kom en voor u aanbid omdat u regverdige dade openbaar geword het en na hierdie dinge het ek gesien en kyk Die tempel van die tent van die getuienis is in die hemel geopen. En die sewe engele met die sewe pla het uit die tempel uitgekom, bekleed met rein blinklinge en om die bors omgord met goue gordels. En een van die vier lewende wesens het aan die sewe engele sewe goue skale gegee, vol van die grimmigheid van God wat leef tot in alle ewigheid. En die tempel het vol rook geword uit die heerlikheid van God en uit sy krag en niemand kon ingaan in die tempel voordat die sewe plaas van die sewe engele volëindig was nie. Wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons in die hoofstukindeling in ons Bybels dat daar vana na verder vanaf hoofstuk 16 is alles eintlik een perikoop, een gedeelte, maar ons gaan hier volstaan met die eerste 8 verse sodat ons nie iets van hierdie rykdom laat verlore gaan wat ons hier aan die begin in hoofstuk 15 van hierdie gedeelte het nie. Nou hoofstuk 15 sluit aan daar waar hoofstuk 11 eintlik opgehou het. Ons het 'n onderbreking gehad in hoofstuk 12 en hoofstuk 13 en hoofstuk 14 waar ons so bietjie teruggestaan het. Maar nou gaan die sewe getal oordeele van God voort. So onthou ons dit, begin met die sewe seels wat oopgemaak is, daarna die sewe trompette en tydens die sewe trompette was daar nog geleentheid vir bekering geweest. Maar nou is daar nie meer geleentheid vir bekering nie. Ons het nou met die sewe laaste plate doen. Met ander woorde, soos God se spiraal van sy oordeele en van sy raadsplanne in die wêreld ontvou, kom ons nou hier by die laaste gedeelte, hier waar alles uiteindelik tot 'n einde kom. 'n ander teken in die hemel en daai ander teken herinner ons natuurlik aan die teken wat daar was in hoofstuk 12 die eerste teken wat daar was was van die vrou en haar heerlikheid en toe die tweede teken wat daar was was die draak wat na vore gekom het in in al sy haat en sy neydigheid maar hier het ons 'n ander teken in die hemel en alles tussen die vrou en die draak het nou afgespeel het nou tot 'n einde gekom Dit was groot en wonderlik hierdie teken. Sewe engele met die sewe laaste plaas, die getal van volledigheid. Nou is daar nie meer iets bytevoeg nie. Dit is nou die einde, want daarmee is die grimmigheid van God volëindig. Ons het al genoem dat God uh, se grimmigheid moet 'n sekere punt bereik, net soos die uh, die vervloeking wat die nasies wat die mensdom oor hulle self neem dat dit ook eh uh, hulle ongeregtigheid dat dit ook 'n uh, volheidspunt bereik het en nou met hierdie pla die sewe laaste pla bereik dit 'n uh, die grimmigheid van God bereik 'n punt van voleinde en juis in die woord pla sien ons iets van dit wat in Egipte land afgespeel het of met die uittog uit Egipte land toe die volk daar deur die Rooi See gegaan het wat daar afgespeel het. So met ander woorde, onmiddellik dink ons weer terug aan die Exodus gebeure en wanneer ons by vers 2 kom, dan sien ons duidelik dat hierdie uh, wat nou hier afspeel dat dit 'n duidelike verband hou met wat in Exodus gebeur het met die uittog uit Egipte land. Ek het iets gesien soos 'n see van glas. Nou van hoofstuk uh, 15 die eerste vers uh daardie gedeelte word nou weer hervat wanneer ons kom by die vyfde vers. Ehm uh, en na hierdie dinge wat ek gesien en kyk, met ander woorde vers 1 sluit weer aan by vers 5. En dan vanaf vers 2 tot 4 is daar 'n tussenspel, iets wat vir ons net wys na die heel einde toe. Wat gebeur het? Met ander woorde, as ons nou weer dink aan Exodus, wat gebeur het toe die Here uiteindelik sy laaste plaag wat die dood van die eersgeborenes was, onthou, daar was ook geen geleentheid meer vir bekering nie. Die dood van die eersgeborenes was uh en God se oordeel oor Farao en oor sy ruiters voltrek is. De, daar was daar 'n tussenspel gewees. 'n oomblik van terugstaan en 'n oomblik van sien. Wow, dit is wat die Here gedoen het. Ek het iets gesien. Lees ons in vers 2 soos 'n see van glas gemeng met vuur. Ons moet eers 'n bietjie daarby stil staan. Uh ons skryf later weer in die boek Openbaring en ons het alreeds hierdie beeld gekry van 'n see van glas. Absoluut stil deursigtig. Uh, daar is nie meer die see met die gewoel van die nasies, die stormagtigheid nie. Selfs gaan Johannes so ver om in Johannes 21 te sê en die see was daar nie meer gewees nie. 'n See van glas, absoluut glad, maar hy's gemeng met vuur. En ons kan ons self vir 'n oomblik voorstel hoe daardie Israeliete gekyk het na daardie see na die waters oor farao en sy bende uh hulle verdrink het haar niks van hulle oorgebly het nie ons kan miskien die lyke op hierdie see sien dryf selfs van die dooie pere en die vyand is totaal en al oorwin en alles is doodstil maar sal onthou dat die Here die volk uitgelei het met 'n vuurkolom s'nags 'n vuurkolom, bedags ons dit 'n wolkel om, maar dit is daardie rokende oond waarvan ons in Genesis 15 alreeds gelees het, uh die rokende oond wat daar tussen die diere deurgaan, God se heilige teenwoordigheid in die vorm van vuur in die vorm van 'n uh, vuurkolom soos ons in Eksodus lees en hierdie gebeure van Farao en sy manne het natuurlik oorsaaklik in die nag afgespeel en nou in die vroegoggend staan hierdie Israeliete daar en die water self gloei as dit ware van hierdie vuurkolom van God se oordeel en dit is absoluut stil en die oorwinnaars oor over die dier en oor sy beeld en oor sy teken en oor die getal van sy naam die oorwinnaars oor over die goddelose empire het ek by hierdie see van glas gestaan net soos die Israeliete in Eksodus 14 dan die einde daar by daardie see gestaan het en toe die lied van Moses aangehef het wie is die oorwinnaars die oorwinnaars is nie mense wat hierdie dier oorwin het met swaarde en met 'n oorlogsvernuif en met allerlei 'n taktik wat jy in 'n strydsituasie kry in 'n oorlogssituasie kry waar hy strategie het en die soort van ding nie. Hulle is eenvoudig die wat deur, soos ons in Openbaring 12 lees, wat deur die bloed van die lam en deur hulle getuienis die dier oorwin het. Die dier het gekom met sy volle aanslag Ninne het hom al dood te maak. Nee, dit is dis die maklike deel. Die die ding wat die dier die eintlik wil hê en hy wil dit vandag nog hê, is dat ons die naam van die Here Jesus Christus moet verloon. Dat ons daardie getuienis wat ons het, dat ons dit moet verloor. Ons oorwinning lê in die feit dat ons bly getuig dat die Here Jesus Christus dat hy die verlosser is, dat hy die Christus is, dat hy die Messias is. Dit is wat ons moet doen om te bly oorwin. Ons moet daardie getuienis behou dwarsdeur ons lewens en dan oorwin ons. En so is dit dieselfde hier ook. Die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld. Dink net 'n bietjie vinnig aan Romeine 8. Ons is meer as oorwinnaars. Hoe is ons meer as oorwinnaars? Here het ons weet daar is nou geen beskuldiging wat teen die uitverkorenes van God ingebring kan word nie. Daar is niks wat teen ons gehou kan word nie. Ons hou vas aan die liefde van God wat ons in die Here Jesus Christus het. En niks wat in die wêreld en in die lewe met ons kan gebeur kan ons enigins aanraak nie. Ons is meer as oorwinnaars, presies dieselfde gedagte. En die dier, hy het sy beeld Hy het sy teken, jy sal onthou, dis 'n merk op die voorkop en 'n merk aan die, aan die arm. Met ander woorde, die denke en die doen van die mens wat hulle beheers. Hulle uh, het die getal van sy naam, dit is 666, die mens se getal, die getal van die mens, die mens in al sy heerlikheid, metal die die afgodery, die, uh, die uh, anti-kristus met sy beeld, maar van hulle Daar nou niks oorgebly nie. Van die empire van Babylonne daar niks oorgebly nie en hier vanaand af vorentoe gaan ons natuurlik nou baie meer oor Babylon en die val van Babylon lees. Daar staan hulle met siters van God in hulle hand. Hulle is gereed om die loflied aan te hef. En watter lied sing hulle? Die lied van Moses en die lied van die uh, die lied van die lam, die lied van Moses en lied van die lam is een en dieselfde lied. En dis daardie lied wat ons in Eksodus 15 kry, uh waar die volk van Israel die wonderlike werke van God besing wanneer hulle daarby hulle oorwonne vyand staan. Psalm 111 sê die werke van die Here is groot. Nagespeur word hulle deur almal wat daarin welbehaag het. Sy dade is majesteit en heerlikheid in sy geregtigheid sal bestaan in ewigheid. So hier gaan die lied van Moses gaan nou voorgehou word, gaan gesing word en die volk gaan dit sing. Wie sal u nie vrees nie. Nou sulle onthou dat deel van die anti-kris 'n strategie was om deur die valse profeet die mense wys te maak wie kan oorlog voer, wie kan stryd voer teenoor hierdie dier wat uit die see uit opgekom het. Hy is die magtigste. Hier word God se lied gesing: Wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam vereerlik nie? Jy sal miskien onthou toe ons in Openbaring 12 oor Mikael gepraat het, die engel wat die wat saam met sy magte die duiwel in sy magte uit die hemel uitgegooi het. Mikael se naam beteken wie is soos God? Wie is soos God? So, dit gaan hier oor wie die magtigste is, wie die mag het. Uh Openbaring 13 dat ons nou genoem waar hulle die draak aanbid word en dat die mense gesê het wes aan die dier gelyk wie kan teen hom oorlog voer. Maar gaan nou terug na die lied van Moses toe. Die volke het gehoor van wat daar gebeur het en hulle het gesudder. Wie het die inwoners van Filistea aangegryp. Toe is die stamhoofde van Edom verskrik bewing en bewinge die magtiges van Moab aangegryp. Al die inwoners van Kanaan het bewe, verskrikking en vrees tot hulle geval deur die grootheid van u arm was hulle stom soos 'n klip. Terwyl u vol deurtrek, Here, terwyl u vol deurtrek, die volk wat u verwerf het. So daar kry ons uh die loflied wat ons die lofbesing wat ons in Exodus 15 lees wat nou weer van toepassing kom. Al die nasie sal kom en voor U aanbid omdat U regverdige dade openbaar geword het. En nou keer ons weer terug na die engele en die skale wat hulle hy in hulle hande het. En na hierdie dinge het ek gesien en kyk. Nou kan niemand meer in die heiligdom ingaan nie. Hars nie nou meer tyd. Hars nie nou meer geleentheid om versoening te soek nie. Asnou slegs die grimmigheid van God. Kyk, die tempel van die tent van die getuienis. So daar word die word die tabernakel weer in verband gebring, maar tempel, tabernakel kom op die uite op dieselfde ding neer. Die getuienis is daardie wet van die Here wat daar in die ark is. Verskriklik is daardie wet wanneer die mens van God verontagsaam. En die hemel is nou geopen. So met ander woorde, God se oordeel gaan nou voort. Die sewe engele met die sewe plaae het uit die tempel uitgekom. Soos dit engele betam was, hulle bekleed, rein blinklinge om die bors omgord met 'n goue gordel. Dink 'n bietjie terug hoe die Here Jesus Christus aan Johannes verskyn het, reg aan die begin Openbaring in Openbaring 1 en een van die vier lewende wesens het aan die sewende engele sewe goue skale gegee. Nou daai skale, as ons nou 'n bietjie terugdink ook Romein ehm uh, Openbaring 8 die gebede van die heiliges, die mense wat verdruk is deur die duiwelse empire deur al sy magte wat hulle gebede tot God gerig het, wie se gebede opgesteek het wat same die vir uh, ook van die vir ook uh, altaar voor God neergelees dat daardie skale presies dieselfde woord uitgestort is dan sien ons dieselfde woord word hier gebruik weer met ander woorde daardie skale bevat dan die gebede van die heiliges van God wat bid dat God se oordeel oor hierdie aarde voltrek sal word en hulle is vol van die grimmigheid van God die God wat leef tot in alle ewigheid. En die tempel het vol rook geword uit die heerlikheid van God en sy krag. Nou as jy hele paar plekke in die Ou Testament in Eksodus 40 kom Moses toe die tabernakel voltooi is en die heerlikheid van God die tabernakel vervul het kon Moses nie in daardie tent staan nie. Ons lees dit aan die einde van Eksodus 40. Maar ook lees ons dit in 1 Konings 8 met die inwyding van die Salomo se tempel, dieselfde geding, toe die Here se heerlikheid in daai tempel ingetrek het, kon hulle nie staan nie. En hier sien ons dit ook in vers 8. En niemand kon ingaan in die tempel nie voordat die sewe pla van die sewe engele volëindig was nie. So dit is nou die tyd, dit nou aangebreek vir God se laaste en finale oordeel wat in hierdie sewe skale met die sewe plase soos dit hier genoem word dan nou na vore kom uit die tempel en wat nou in die geskiedenis voltrek word. Muziek